Goeiedag matriek. Vandag kyk ons na die meganisme van reaksie en katalise. 'n Reaksiemeganisme beskryf die pad van 'n chemiese reaksie. En dit sluit die volgende in: botsings tussen reaktantmolekules, die funksie van die katalisator en die vorming van produkte. Dit is belangrik om altyd te kyk na aktiveringsenergie. Vir 'n reaksie om plaas te vind, moet die botsende reaktantdeeltjies beskik oor 'n korrekte oriëntasie wanneer hulle met mekaar bots en die aktiveringsenergie, wat mos die minimum kinetiese energie is wat benodig word vir die reaksie om plaas te vind. Kom ons kyk gou weer wat ons kan onthou van die potensiële energiediagramme wat ons in graad 11 gedoen het. Nou as ons kyk na hierdie potensiële energiediagram, dan sien ons op die y-as het ons die potensiële energie gemeet in kilojoules per mol en op die x-as het ons die reaksie verloop. Met ander woorde, die tyd wat dit neem vir die reaksie om te verloop. Nou, ons weet die reaktante het energie nodig om hulle reeds bestaande bindings te breek om produkte te kan vorm. En mens noem ons daardie energie, die minimum energie, die aktiveringsenergie. So as ons kyk, of as ons dan 'n lyntjie trek deur die reaktante en ons kyk na die piek van hierdie kurwe, dan tussen die reaktante en die geaktiveerde kompleks wat op die piek van die kurwe is, het ons die aktiveringsenergie vir die voorwaartse reaksie. Dan as ons na die produkte kyk en ons trek 'n lyn vanaf die reaktante na die produkte, is daardie gedeelte ons entalpie verandering of die reaksiewarmte. Nou hierdie reaksiewarmte sal konstant bly as die reaktante en die produkte dieselfde bly. Maak nie saak of jy 'n katalisator bysit of nie, jou reaksiewarmte sal altyd dieselfde wees, indien dieselfde reaktante en produkte in die reaksie gebruik word. Nou gaan ons kyk na 'n nuwe tipe diagram en ons gaan kyk na die Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe. Hierdie is die Maxwell-Boltzmann verspreidingskurwe. Nou op die y-as het ons die aantal deeltjies en op die x-as het ons die kinetiese energie van hierdie deeltjies. Dit is baie belangrik om te weet dat die kurwe deur die oorsprong gaan. Want as daar geen deeltjies is nie, kan daar nie kinetiese energie wees nie. Want dan is daar geen deeltjie om kinetiese energie te besit nie. Die piek van die kurwe is die kinetiese energie wat meeste deeltjies besit. Nou die oppervlakte onder die grafiek, as jy die grafiek hieronder sou inkleur, dit is die totale aantal deeltjies in die sisteem. Nou ons weet reeds, deeltjies moet voldoende energie hê vir effektiewe botsings. So deeltjies moet beskik oor die minimum energie vir effektiewe botsings. En ons noem ons hierdie die aktiveringsenergie. So as ons 'n lyn trek van die kurwe af na die aktiveringsenergie toe, en ons kleur hom so in, dan is hierdie rooi gedeelte die deeltjies met voldoende energie vir effektiewe botsings. Nou, indien die temperatuur verhoog word,
kan ons die volgende uit die Maxwell-Boltzmann kurwe aflei. Die oppervlakte onder die kurwe bly dieselfde, want die totale aantal deeltjies in die reaksiemengsel bly dieselfde. Maar die piek is breër en na regs, want meer deeltjies het 'n hoër kinetiese energie. Met ander woorde, meer deeltjies gaan beskik oor 'n kinetiese energie wat groter of gelyk is aan die aktiveringsenergie. En dan weet ons mos, die reaksietempo sal verhoog. Nou, indien die konsentrasie van vloeistowwe of van gasse verhoog word, kan ons die volgende aflei uit die Maxwell-Boltzmann kurwe. Die piek is hoër. Die oppervlakte onder die kurwe is groter, want daar is meer deeltjies per eenheidsvolume in die houer. Met ander woorde kan ons ondersien dat meer deeltjies 'n kinetiese energie het wat hoër of gelyk is aan die aktiveringsenergie. Nou, 'n katalisator word in baie chemiese reaksies gebruik om die tempo van die reaksie te versnel. 'n Katalisator verskaf 'n ander pad of meganisme met 'n verlaagde aktiveringsenergie. Met ander woorde, as die aktiveringsenergie verlaag word, sal daar meer deeltjies wees met 'n kinetiese energie wat hoër of gelyk is aan die minimum aktiveringsenergie. Dit bring ons by vandag se aktiwiteit. Dit is in julle handboeke, die Ken en Verstaan, bladsy 204, toets jou kennis 2, vraag 1 en 2.